Technologie is fantastisch, door het niet lekker werkt nie. So, welkom terug, jammer daarvoor. Ek is amper klaar en dan is het gesprek. So, ek hoop julle het intussen aan 100 vrae gedink, want ek antwoord vreeslik graag vrae. So hierdie leesgereedmakingsprogram van die Mindmoes Instituut kom met die hele pak goeders. So daar is e-leer, beteken die oomblik as jy hierdie program aankoop, vir die van julle wat nog nie het nie, die oomblik as jy hom aangekoop het, dan kry jy toegang tot 'n reeks video's. Daar is in totaal 41 video's, as jy hierso kyk, daar is 41 video's, van die 41 is 26, hoe om elke letter van die alfabet te maak. So selfs die letters wat ons nie ingesluit het in die Afrikaanse program nie, so die C, die F en die Q, en die X en die Z, dit is ook in die video's. Maar dan is daar een klomp opleidingsvideo's, en dan is video's wat vir julle wys, hoe lyk kleuters, wat kleuterwerk doen, en hoekom is dit so ontsettend belangrik, en hoe ontwikkel ons grootmotories, fynmotories, balans, hoe ontwikkel ons ruimtelike oriëntasie, hoe ontwikkel ons auditieve perceptie, visuele perceptie, as een hele klomp ander goed ook. So daar is video's, en as jy die video gekyk het, ek dink daar is een stuk of 15 klein toetsies, waarvoor jy 80% moet kry, om jou sertifikaat te kry, en op jou sertifikaat, staan daar, jy het hierdie kursus voltooi, en jy kry 15 saaispunte. So, dit is nie net sommer kursus nie, maar as jy nie geregistreer is by SAIS nie, dan hoef jy nie dit in te vul nie. So dit is nie 'n voorvereiste nie, maar as jy by SAIS geregistreer is, gaan jy jou punte kry. So hierdie program sluit in 41 video's, die program sluit in 39 posters, as jy onder kyk, is 39 posters, hierdie belaglike klein rooi kolletjies is baie belangrik in hierdie program, want dit wys current education, so vir elke letter van die alfabet, plak die kind self een rooi kolletjie, of hulle teken een rooi kolletjie, om te sê, dis current location vir hierdie letterkie, wat so klink in hierdie woord. Dan baie, baie belangrik, so 39 posters, partij van hulle is A3, meeste van hulle is A4, gelamineerd, vir gebruik oor tyd, en dan baie belangrik, 'n handleiding met volledig uitgewerkte lesse. Daai lesse is so volledig uitgewerk. As jy nou vanmiddag vir my luister en jy hoor my vreemde manier van praat, en jy lees die handleiding, dan klink dit eintlik of ons maar net aangaan met 'n gesprek. Want hierdie, ek het hom so geskryf, dat wanneer dit gryserig in kursief geskryf is, is dit wat jy vir die kind sê. Dis nie voorskriftelik nie, dis aanbevelings, want ek weet, toe ek navorsing gedoen het vir hierdie program, en hierdie manier van skryf is al van 2011 af beskikbaar, is in die eerste Mindmoes boek, het ek dit reeds beskryf, maar duidelik skryf ek hier baie goed nie, want die meeste mense het nie verstaan wat het ek daar geskryf nie. So hierdie keer het ek besluit, kom ons breek het af, soos die GPS, jy weet, hier is jy, daar gaan jy heen, maar wat is die stapies, hoe moet jy draai, vir hoe lang om waarby uit te kom? So elke les, het so gesprekkie met julle, wat vir julle sê, hoekom doen ons wat ons nou net gedoen het? En dan is daar in 'n ander skrif, dat jy dit duidelik kan onderskry, wat moet die kinders, jy het niks anders nodig, behalwe boontjie sakke, natuurlijk het die kinders kruite of potloode nodig, want hulle gaan in 'n werkboek moet werk. So in jou stel, vir R1,500, kry toegang tot al die video's, jy kry al die posters, jy kry 'n handleiding, en jy kry 'n werkboek. So dis jou stel, en jy kry 'n klomp, kolle, groot kolle vir jou groot posters, klein kolle vir jou klein plekkies waar jy kolletjies moet plak. En dan as jy vir enige leerder, as jy werkboeke wil aankoop, dan betaal die ouers ons nou maar extra, en dan kan jy vir elke leerder hulle eie werkboek aankoop. So die leesgereedmakingsprogram lyk so speel, want ons het om ontwikkel dat dit pas by die aard van die kind. So daar is een baie groot speel- en bewegingselement. En die mens is baie makkelijk geneig om dit te wil oorspring, om hieronder te kom by die skryf, want die mens is hier, is een skryfprogram, is nie een skryfprogram nie, is een voorbereiding tot leesprogram. Maar hulle skryf in hulle werkboek, die letter van die alfabet, van die letter van hulle nou net geleer het. So, om hierdie, as hierdie hele leesgereedmakingsprogram is geskryf vir graad R-kinders, spelenderwys, om seker te maak,
Hulle ore ontwikkel mooi, auditieve perceptie, taal. Want hoe kan ons verwag, een kind met die taal lees of skryf, as hulle dit nie verstaan of praat nie? Ons doen. Baie kinders verstaan nie die taal wat ons in die klaskamer praat nie, want hulle het 'n straattaal wat hulle by die huis praat. En as hulle by die klas, in die klas kom, dan verstaan hulle nie taal nie. As hulle nie die taal verstaan nie, dan moet ons eers taalvaardigheid bou, voor ons by die simbole van taal kan kom. So, lekker gesprek, lekker liedjies, rympies, versies, baie beweging, baie sterk. Ontwikkeling van proprioceptore in die vestibulaire systeem, zodat die lyf onder totale beheer van die brein kan kom. So nou sê ek vir julle dank, ek gaan hierdie ding afskakel, want ek wil julle liever in die oog kyk. En nou is het tyd dat julle sommer kan vra as julle een vraag het om te vra. Ons het gister met die Engelse webinar, was daar baie vraag gewees, en ek kan sommer wegspring met die eerste vraag, Aneem, dit lyk vir my, jy het klare vraag, ja, asseblief, vra. Unmute. Dank je. Dank je ook voor je tijd. Ek is een ma, ek is nie een juffrou nie. Ek het een dogtertjie van 4 en ons bly oor see, so sy is al reeds blootgestel aan lees en skryf, want hulle gaan op 4 school toe in Engeland. So, dis baie vroeg en ek dink dit was my groot motivering om haar te ondersteun. Van daai oogpunt af, Melody, as jy van voorskool praat, ek moet eintlik seker sê dokter De Jager, jammer, ek spreek sommer oornaam. Ons hier mekaar voorhuise. Ach, dankie baie. Ja, so, voorskool is, as jy verwijs na voorskool, is dit dan Suid-Afrikaanse voorskool, van 5 tot 6. En dit was my een vraag, en dan die ander vraag is, indien een kind, dan nou meer specifiek in my persoonlijke geval, sou al lees en skryf, doen mens, ach, hoewel ek het nou gevra het, doen mens hierdie, wacht, ek nie gaan gehaal my varkies op kruid op. Ja, doen mens het aanvullend, Dan kan ek jou... Nee. Ja, so, as jou kind reeds met groot gemak skryf en lees, want jy nie die program nodig nie. O, goed. Ek praat jy nie uit om uit nie. Ek sou dit altyd aanbeveel. En ek wil hê jy moet mooi verstaan, as ek van voorskools praat, en dankie dat jy het gevra dat ek het uitklaar, eintlik praat ek van die ouderdom tussen 5 en 6 en 1/2. So of die kind al voor die skool is of waar die kind ook al is. Dis die ouderdom tussen 5 en 6 en 1/2 is die ideale tyd vir hierdie program. Want daar is nog soveel fysische ontwikkeling wat moet plaasvind. Daar is nog soveel auditieve ontwikkeling wat baie keer moet plaasvind. Misschien is jou kind anders daar. Jy klink soos 'n wonderlike, wonderlike toegewyde mama. So dit is regtig moontlik dat jou kind nie die program nodig het nie. Maar sy ouderdom, en onthou die program kom uit vanuit die neurowetenskaplike oogpunt, so die oog is eers neurofisiologies gereed per plakvlak lees op die ouderdom van 6,5 na 7. So dis hoekom, as jy gaan kyk na die wêreldranglys in terme van geletterdheid, Engeland met sy, en dis nie kritiek nie, dis 'n observasie, Engeland met sy vroeë begin tot lees, sit nie heel bo op die wêreldranglys van geletterdheid nie. Hy sit baie ver van heel bo af. Baie, baie interessant, die lande wat heel bo op die lys is, se kinders leer later lees. Die kinders wat vroeg leer lees, met Korea leer hulle redelik vroeg lees, maar dan moet mens ook kyk na die angsvlakke in die kinders. Ja. Het ons kleuters wat op anti-angsmedikasie is. Maar ons moet kyk, hoekom raak ons kinders so angstig? Sannie, so ek sien nie, dis waar vir jou kind nie. So jy moet vir jouself vraag, lees jou kind goed, skryf jou kind goed, geniet jou kind dit, of hardloop jou kind weg as die boeke uitkom. Want die kind se gedrag is baie keer een goeie barometer van hoe gereed is hulle vir die activiteit wat hulle mee bezig is. Ok, dag baie dankie daarvoor, ek dink dit antwoord dit. Ek dink my vraag was, ek dink jy dit klaar omvat, dat jy weet, sou mens een kind wat dan bykie sikkel, sou mens die program hulle mee ondersteun, of sou mens dan normaal een man net laat buiten speel? Buiten speel is altyd een goeie idee. Buiten speel is altyd een goeie idee, maar jy sal sien die julle, en wat ons sal doen, is ek sal een van die lesse, op die web op die oomblik, ek praat nou onder korreksie, maar ek dink amper, een van die lesse is op die web beskikbaar, dat die mens kan kyk hoe lyk dit. Verstaan jy, so dat jy kan sien wat is die speelse aard daarvan. So dit is speel.
Maar het is nie helemaal wat hulle wil nie. Hulle speel soos ons wil hulle speel. Want ons met elke activiteit, dat is een belaglike ding. Soos die kinders met die hele tyd, nie die hele tyd, nie, maar baie gedeeld, moet hulle ja sê en hulle moet nee sê. Dat is een baie specifieke rede vir dit. Ja, hulle kan dit net met hulle mond doen. Maar die oomblik as opknik op die manier, of op hierdie manier, dan activeer jy baie specifieke dele van die balans in jou nek en in jou ore. Verstaan jy, so dit speelietjies. Maar dit is werk gekamfeer in die speelietjie. Want dit is soos kind vir die ouderdom van 6,5 leer. Nee, baie dankie. Ek het die program gekoop en eindelijk gedoen. ek dink sy is een bietjie jong, as ek moet eerlijk sê, net soos jy gesê het. Ek dink sy is helemaal, ek gaan nou glad iets baie aan die vrouw. Ja, ek dink die ouderdom is, die program is fantastisch. Ek kan het definitief aanbeveel. Dankie. Looflike program, dit is, ek dink dat dit die wereld oopgemaak vir haar en vir my. Dit net die ding van, sy lees en skryf klaar, so nou weet ek nie, moet ek extra tyd spandeer om dit waarmee sy nog sukkel, omdat ek dink sy is 4 jaar oud. sy is nog net nie daar nie. Nee, sy sal daar kom. En as jy sien, daar is een letter specifiek waarmee sy sukkel, gaan na daar een toe. Verstaan, maar die program is nie geskryf as een indip program nie. Dit is nie so, verstaan, chip and dip nie. Dit is, hy bou ongelooflik chronologies. So, ek sou, bijvoorbeeld, sê nou maar, Pia, is die tweede laaste les, of die derde laaste les. Verstaan jy, so, sê nou maar die kind het sikkel met een pop, bijvoorbeeld, een pop, dan sal ek hier by die begin nie, want het is, was veel ander, onthou, die program focus op die ontwikkeling van breinstrukture in gereedheid vir die oorgaan van lees. So, doen hom weer op een stadium, bietjie later in die jaar, maar van die activiteit, bijvoorbeeld die klap, die klankvare woord, wat het ek nou net gesê, die type van ding, weet, oefen die oore, oefen die oore die hele tyd. Dankie vir jou vraag, hoor. Kijk of jy vraag het. Mariette, het jy vraag? Ek wil net weet, al wat toe ek begin met Mind Moves, en dit het vir my klink na die beste optie, my seentjie is 6 jaar, ek is sy huismama, ek het voorheen so gegeen, maar nooit formeel nie, ek was by CE, Engels, veel te maak iets vir, dan kom hulle Tina Cowley. Hoe vergelijk dit met Tina Cowley? My kind het Tina Cowley gedoen, en my kind het so presteer met Tina Cowley. Kan jy, ek lees nog nie goed nie, kan jy verbeter met Mind Moves? Dis amper vir my een onmoontlike vraag om te antwoord. Ek ken nie die Tina Cowley program so in. Ek kan nie vergelijking maak nie. Weet net dat kinders regtig baie goed vorder met die program. Omdat hierdie nie, ek is ook nie seker of Tina Cowley se program een leesprogram of een voorbereidende leesprogram is. Hierdie is nie een leesprogram. Ja, alles is beide, want ek het spesifieke mama gehad wat kind van, ek dink as ek reg is, 6 jaar gevat het Tina Cowley. En die kind is nou standaard 4, 13, daarom ek leer nog steeds nie. Nog steeds een probleem. En sy het vir my gesê, weet jy wat, Tina Cowley gedoen, kan ek daar ook een kans laat weet vir my. En toe sê ek van, weet jy, ek dink die Mind Moves, soos ek vorige kursus ook gedoen, en die grondslag wat hy vir my sê, dink ek kan daar ook vir my beet. Ok, soos ek ken nie Tina Cowley, maar ek daar ook een kans gee om verbeer as na Cowley dan nie gewerk het nie. Ek dink, jy gaan vir iemand wat regtig Tina Cowley se program ken, en wat die program gedoen het. Ja. So iemand die vraag moet vraag, dat jy een goeie antwoord krijg. Ek dink persoonlik, en dit is uit die aard van die saak, en ek dink hier is een goeie program, sy kracht in sy onderbou.
verstaan nie, sy krag lê in sy onderbou. Ja, want ek het antwoord. Dit begin basies vir my my seentjie is sensory processing disorder hoog. En ek het 'n vorige kursus gedoen en ek die leeskursus sien, het ek onmiddellik gegaan vir dit om hom te help met dit. Maar met dat ek dit vir hom wou aanbied, het ek baie ouers gekrik toe nou belang gestel het, want hulle ken nie mind moves nie. Okay. En waar bly jy nou? Ek is in Zenin in Limpopo. O, fantasties. Ons 'n knap knap vrou, mind moves instrukteur in Polokwane, hoor. Rieke ter Blanche, gaan Noya bietjie opmiddag. Sy drink graag tee. Maar hoorie so oor het die belangrike ding, as jou kind 'n sensoriese hakplek het, maak asseblief seker soos wat jy medikasie vir jou kind sal gee as hy oorinfeksie gehad het. Doen dit met die mind moves, ore vryf, die buitelyn trek, die voeteplant en die drukkie gee. Doen daai 3 oefeninge elke dag. Elke dag in die aand voor hy gaan slaap. Vir 6 weke. Dan praat ons weer. Maar sê vir my, hoe gaan dit nou met jou kind sensories? Ek maak so. Dankie. Nog 'n vraag iemand? Kom my, as jy iemand vra. Is vir ons lekker as julle saam. Ja. Anin, iemand praat en ek praat. Ek hoop iemand anders dieselfde vraag. Ek het ook al my uitgewerk vir hierdie. Met Afrikaans en Engels, as daar huistaal is wat Engels is en 'n kind gaan in Afrikaans skool of lees en skryf of andersom, wat sal die aanbevele program, want u is nou besig om 'n Engelse program ook. Ja, is klaar. Hy is geloods. Nee, dit is gister bekend gestel. Baie gelukkig. Die taal waar kinders skool gaan, wat mense hulle in voorberei, of is dit mense huis? Okay, jy moet altyd onthou, kyk, taal is 'n baie moeilike onderwerp. Maar jy moet altyd onthou, jy moet jou kind skool in die taal waarin hy gaan leer om te lees en skryf. So dit vat 'n kind so 3 tot 5 jaar, vir alles hulle in 'n tweede taal gaan skool gaan, om regtig die Engels woord regtig taalvaardig te wees in 'n tweede taal. So as 'n mens wil hê 'n kind in Afrikaans met in Engels in graad R wees, dan moet hy op 3, graad 000, moet hy reeds al in 'n Engelse klas wees sodat hy leer dat my taal van leer is Engels, maar by die huis praat ons net Afrikaans. Dan se taal is plek of persoon spesifiek. So dieselfde persoon, so jy kan 'n mamma wees, maar jy kan ook 'n juffrou wees. En by die huis kan jy Afrikaans praat en by die skool kan jy Engels praat. En kyk, daar's ongelooflik baie tuisbly mamas wat noodwendig wil tuisbly nie, maar weens omstandighede op die oomblik tuisbly en nou het hulle 'n juffrou geword. Verstaan, so dis baie moeilik vir 'n kind. Kry hulle 'n juffrou, maar hulle verloor. So dis baie belangrik as mense tuis bly, mamma is, dat jou kind en jy 'n plek het waar jy sien hoe dit is in Engels leer, wat jy in Engels sit en leer op hierdie plek. Maar as die kant toe gaan, dan praat ons ander huisstyl. Verstaan, want dit help brein om te onderskei tussen twee tale, sodat taal nie 'n mandjie per taal is nie, dat daar 'n leer is vir elke taal. As jy dit doen, dan is daar glad nie taalverwarring nie en 'n kind kan regtig meer as een taal gelyktydig aanleer. By die Babbegum Instituut doen ons nou vir baie jare navorsing met klein babbetjies van die begin af, al as dit gemengde huwelike is, taal gemeng, dan is daar 'n huishoud wat een taal praat, daar is 'n mamma wat een taal praat en daar is 'n pappa wat 'n ander taal praat en as hulle konsekwent bly daai tale bly, dan word daardie kleine babietjie groot as 'n drietalige moedertaalspreker. Hulle leer taal, as jy die woorde per taal tel, is dit aanvanklik hier by 2, 'n bietjie agter per taal, maar net daarna, so elke dag weer 'n magiese ding net tussen 2 en 3. Ewe skielik tel die woordeskat in al drie tale gelyktydig op. So taal is, as jy wil hê 'n kind moet in 'n taal gaan skryf en lees,
dan moet een mens zeker maken dat kind verstaan die taal en kan daar die taal praten. Dank je. En dan doen mensen die programma dan in die mensen die programma in Engels. Soos jy en jou kind sal dit in Engels doen. Verstaan? Want bijvoorbeeld, daar is nie al die oikie poikie in Engels nie. Dis al die octopus. Verstaan jy? Want jou hele klanksysteem in Engels is helemaal anders as Afrikaans. So, een mens kan nie die een koop en om vertaal na ander een nie. Dit is dis hoekom hy amper 4 maanden na die Afrikaanse program vrygestel word. Engels was ongelooflik moeilik geweest om te doen. En ons het met die paneel gewerk om die klank reg te kry. Vooral vir ons boere, jy weet. As ons boere Engelse ding wil skryf, moet jy seker wees, jy praat die regte taal. Iemand anders te Tish, wat is jou vraag? Nee, ek sê net dankie. Dis groot plesier. Hallo julle. Ek sê ek lyk baie sleg. Ek weet nie of ek COVID het nie, maar ek het koorsag vandag, so ek is in my bed, ek kruip weg van almal af. Dis baie bly as ek aan die kamera. Anina. Ja. Anine, ek wil net sê, ek is een mindless instructeur en ek het met die Engels program begin en ek kom uit een van die huis uit waar ons 3 tale het en ek sal vir jou sê, ek neem aan jou kind gaan in Engels school gaan, so ek sal aanraai dat jy die Engels program doen, want ek het nou toevallig hierdie week achtergekom, ek het die Afrikaanse boekies gekry, want ek was bietjie vinnig op Melody met die Engels program, maar die Afrikaanse boekies het nie al die klankies in nie. So, soos wat jy weet, die klank is helemaal anders, so ek sal definitief as hy in Engels school gaan. Is rarig oulik en is rarig ongelooflik om te sien, ek is nou so 4 weke aan die gang, hoe die kinders al klaar, met die, ek het soveel rympies met put, dit in your brain, ek sê vir ons speel so lekker, en die kinders, hulle doen rarig goed, so, ek gaan definitief een Engels programme doen, as aan die school gaan, my kinders self, ek praat al van dat hulle gebore is, net Afrikaans, ons bly na baie Engels omgeving, so, hulle is maar net bietjie meer natuurlik in Engels. So my kinders, ek praat met hulle Afrikaans en hulle antwoord in Engels, vry ek snaaks. So ja, ek sal definitief sê, die program wat sy in skool gaan, denk ek, is een belangrike een om vast te leek. En dan by die huis kan jy praat wat jy wil. Ja, baie dankie, want soos ek sê, ek het reeds die program gekoop, ons het hom in Afrikaans, maar nou begin ek maar die Engels hier ook kry. Wonderlik. Dan liet jy vraag. Ja, asblief man, ek baie jare terug een groot aanhanger van jou boeken gelees en bietjie nou later, toe my kinders uit die skool uit is, al hoe minder. Ek wil net weet, ek is nou by een speciale skool, ek spesifiek by die severely intellectual disabled kinders, by verskrikkelike groot uitdaging, hulle kom by ons aan, dan is hulle baie ongediagnoseerde probleme en goed. Tot en met wat ouderdom, sê nou maar, kind het een achterstand van 5 jaar op een chronologische ouderdom van bijvoorbeeld 13. Kan mens nog steeds hierdie program implementeer? Ek is nou een bietjie dom. Ons is onderwijzers is nie regtig opgelei in hulle diagnoses en wat hulle mekeer en sulke type. Nee. Hanlie is een uitstekende vraag. Ek het so pas letterlik net klaar gemaakt met die webinar van Aptouza oor Barriers to Learning. So ons sal hom op die website, so die oomblik as ons die link kry, dan kan jy daarna kyk as jy wil. Die ding met lees, daar is nie een beperking op wanneer kan jy iets aanleer nie. Daar is in die oude daad ons gedink, die brein is een bietjie soos een machine wat uitsluit. Nee, it wears out. It doesn't. So iemand kan op 50 leer lees vir die eerste keer. Technisch kan hulle die program doen om op 50 te leer lees. So daar is nie ouderdom gekoppel hier aan nie. Ons het gister een van die baie goeie vraag, so ok, ons kan hierdie program gebruik, vir wie is hy geskryf? 5,5 na 6,5 jaar, 5 na 6,5 jaar ouwe kinders, in voorbereiding. Maar jy kan dit ook met graad 1, 2, 3, 4, 5, wat ook al gebruik, vir waar een kind sukkel, waar die kind nog nie lees, hulle het nie oor die brug, hulle is op naar 4, hulle is nog by 1 oever. Of hulle is in die middel van die water en hulle trek regtig zwaar. So dan kan jy vir hulle ook gebruik. Jy kan dit gebruik vir die remedierende programme ook. So daar is nie een ouderdomsbeperking. Wanneer gaan hy nie meer van waarde wees nie? Een van die baie goeie vrae wat ons gister gekry het was, maar sê nie maar ons doen hier die selle oefeninge met graad 7 leerder. Dis sulke belaglike, eenvoudige, kinderlike goed. Weet, is daar een gevorderde weergawe? Nee. As een kind sukkel,
is ons geneig om die kind by hulle ouderdom te wil aanpas. Ons nie by hulle ouderdom aanpas nie, ons moet by hulle ontwikkeling aanpas. En daar is twee groot goed wat belangrik is. As een mens, daar is een vlak waarop een mens een kind uitdaag. So it's a level of challenge. Jy daag hulle uit om so bykie te strek. Maar dan is daar een ding soos een frustratievlak. Dit is net te moeilik om te probeer. En die voordeel om graad R activiteiten met een graad 7 kind te maak, is, hulle kry dit reg. En omdat hulle dit reg kry, bou dit hulle selfvertrouwe. En die oomblik as hulle dit reg gekry het, kry ons precies reg wat ons wil, want hulle gaan oor na die oewer aan die regterkant. So moenie bang wees, dis te kinderagtig nie. Op een manier is een kind wat sukkel met lees en skryf, is op een sekere vlak, is hy bietjie jonger as wat hy moet wees, en julle sien dit met van julle toetsings, bijvoorbeeld. So ons doen geen toetsing nie, ons kan. Ons het een navorsingsproject wat bezig is om te hardloop, waar ons een navorsingsdokument vir mense gee, waar hulle kind se leespoed, selfs graad R, een kind se leestoets, en dan kyk ons na een tydperk, dit is een tydperk van dit kan 30 dae wees, wat is jy graad R, en graad 1 is hierdie jaar? Jy het nie die hele jaar om te leer om te lees en te skryf, en jy moet dit baie vinniger begin doen. So jy kan 30 dae na mekaar, kan jy die program volg, jy gaan nie die selle effect kry, as wat jy om oor een aantal maanden gaan uitstrek nie, maar jy gaan definitief een verskil kry, in een graad 1 kind, wat soek een klein bykie, jy weet die kind moet nog soek bykie ontwikkelingsopvangs doen, en nie to play developmental catch-up. Verstaan? So, ja, jy kan dit daarvoor ook gebruik. Naast die baie dankie. Ek hoor, mens hoor so baie, die kinders by ons, word al vir jou gesê, nie, wat hulle platform bereik. Jy het maar nou net aangaan met wat jy het, maar dit het my nogal bykie hoop gegeen, daar kan nou maar bykie probeer, daar is toch kinders waar daar sit, wat ons baie keer sien potentiaal het, maar ons het nie altyd die nodige opleiding en die type goed om hulle verder te help nie. Annelie, die probleem is, as een kind een probleem het met sy sintuie, of het een probleem met sy proprioceptore, wat deel van die sintuie is, of een kind het een probleem met hulle balanssentrum, hulle vestibulaire systeem, jy sien het in hulle postuur. As een kind nie kan regop en stil sit nie, weet ek nie hoekom leer ons die kind om te lees en te skryf nie. Want hulle lyf sê vir jou, ek is nie gereed vir dit waarmee jy bezig is nie. Nou wat het ek net gesê van concentratie. Hoe minder die lyf stil en regop is, dink aan een camera op een driepoot. Die oomblik as een camera op een driepoot is, is jou kwaliteit foto's soveel beter. Of jou video. Maar die oomblik as wat een kind, wel die nieuwe camera's, compenseer so klein bykie, maar onthou jy, en ek dink jy is meer my maat, onthou jy nie oude, as jou hand beweeg het, het jy vrot gekry. En jy moes vrot, het jy nie keuses gehad nie. So die ding is, as ons sien, kinders kan nie reg op sit nie, is ons werk as opvoeders, ook as ouers, want ons is ons as ouers ook opvoeders, is ontwikkel die kind fysies. As die kind die hele tyd hulle kop stut, hulle kan nie reg op sit, hulle kan nie eerst eet, sonder om hulle kop te sit nie. Hoekom karm ons met akademiese werk? Die kind wys met hulle gedrag vir jou, ek is nie gereed nie. Die groot deel van my breinse concentratie, gaan na my lyf toe. Want ek het nou hier een klomp spiere betrokke, om my lyf bo te hou, want eindelijk wil ek net lê. Hoekom wil jy lê? Want jy wil lê, omdat gravitasiekrag trek af, en spiertonus ontwikkel teen gravitasie. Verduidelik hierdie nogal mooierig in een van die video's, en jy moet weer, die video's is onder lockdown of grendeltyd condities geneem, so dit is drie van my eie kleinkinders wat afgeneem is, ek het die toegang tot die school of die ding gehad, en die een was 4 in die bykie, en die ander een was 5 in die bykie, en die ander een het net 6 geword. So dit is drie verskillende ouderdomme, baie specifiek, twee van hulle was te jong vir die program gewees. Maar, ek het in elk geval dit met hulle gedoen, eenvoudig net, so dat die mens op die video's kan sien, hoe groot verskil is daar in een kindse vermoe om bijvoorbeeld op een been te huppel, of om op een been te staan, of op wat die activiteit is in die verskillende ouderdomme. So ontwikkeling is baie minder gekoppel aan ouderdom, as wat het aan vaardigheid gekoppel is.
die ding gaan ons amper weer afsny. Is daar een laatste vraag van iemand anders? Baie dankie, hoor. Met plezier. Nee. So, Chantal, het jy een vraag? Chantal, sê gou net vir hulle hallo, so dat hulle kan sien, wie skryf vir hulle al hulle e-posse en dinge. So, Chantal gaan vir julle, as ons hier klaar is, môre, gaan julle een e-pos van Chantal af kry, wat vir julle so bietjie meer additionele inligting gee, en dalk is daar een lekker aanbod of iets vir julle, ek weet nie. Mens weet nooit wat gebeur by die Mindfulness Instituut nie, maar baie dankie vir julle tyd vanmiddag, dankie vir julle belangstelling. En Melody? Yes. Ja, excuse, ek is nou so bietjie laat, ek het gesikkel met die microfoon. Ek wil nie gou seker maak oor die kind. Hy kom, ons het ook na die program voltooi en het is rarig wonderlik, my dogtertjie het so vinnig al die letters geleer, en sy het verskriklik geniet, en ja, maar, dis die beste, dat sy het geniet het. Ja, sy het rarig, en ja, die buitenspeel was voor die lekkerste deel, en sommer die letters op buiten gedoen, buiten gesit by tafel en al. Ek wil uitvind die ke, wat, hy kom so skyns en dan kom hy mos aan hom skyns okay. Maar dit voel dit ons is gaan amperkie uit tyd hardloop, ek weet wat vra jy. Daar's twee kus. Daar's twee eie op. Ja. Daar's twee soorte kus. Ja, kus kalikabouter. Kus vir kalikabouter, een van kalikabouter se kus. Is geskryf as hy kom in die helfte van die tweede streepie kom in die helfte van die ander een. Okay. Maar ja, dis baie anders as ons skryf. Daar is en veral in die Vrystaat leer hulle nogal vir kinders die k waar die lang streep is reg, maar dan lyk die kante toe eintlik soos 'n vee. So hy maak net so. Ja, dis dan Chantal gaan volgende week van ons het in die Engelse handleiding maak ons voorsiening vir albei. Albei is reg. Eintlik okay, is die okay, een wat in die handleiding is die regste. Maar kom ons maak voorsiening vir ander maniere. Ei in die handleiding is die verlenging van die U, maar daar is ook een ei wat, jy weet, soos die fees met een lang ster. So ons het hom bygewerk en Chantal sal vir julle dit additioneel bystuur. Baie dankie. Baie goeie vraag, dankie. Dankie. Dan groet ek vir julle, baie dankie vir julle belangstelling. Enige tyd, laat weet vir ons, die van ons video's, stuur vir ons, vertel ons iets van die program, vraag vir jou kind om vir ons te doen, wat was vir hulle lekker, stuur vir ons kort klippies, wat ons mag deel met ander mense, want as jy die moeite gedoen het, kom ons inspireer iemand anders ter, gaan vir ons baie minder oor verkoop, vir ons baie meer, maar kom ons maak een verskil. Dankie dat jy genoeg omgegee het, om weer keer in te skakel, na wat jy vroeger verloor het. Baie dankie, gaan julle goed. Tot ziens. Bye-bye.